Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Een oggend baie baie vroeg vat ek my selfoon. Jy sien, want ek verwag 'n boodskap om deur te kom. En toe ek nou half deur die slaap my selfoon oopmaak, druk ek knoppies wat ek nie weet watse knoppies ek gedruk het nie. En die volgende oomblik is al my WhatsApp video's weg, al my WhatsApp boodskappe, die prentjies, foto's, alles wat daar was, is weg en my foon is skoon en nou het ek niks meer oor nie. Nou ja, dit was maar 'n gesukkel. Party van die goed is terug, party is nie terug nadat ons lank gespook het om dit weer terug te kry. En terwyl die goeders gebeur, toe kom dit so duidelik by my dat ons as kind van God, partykeer is daar goeders wat op ons name klad maak. Party goeders bring ons in diskrediet. Party bring ons in 'n slegte lig. Maar weet jy, as Jesus verbykom, dan maak hy skoon. As hy skoon gemaak het, dan vat hy dit wat verkeerd is, hy vee dit weg en hy dink nooit weer daaraan nie. Jesus is die een wat kan skoonmaak daar waar jy dink dinge kan nie skoon kom nie. Geef vir hom jou probleme, jou behoeftes, dat hy kan skoonmaak, dat hy kan wegwas jou verlede. Dit wat al die jare nog daar is, wat seer maak, dinge wat skeiding maak tussen jou en Christus. Laat die koning van konings skoonmaak. En as hy skoon gemaak het, sal jy vry wees. En dan sê die woord van Christus, jy sal waarlik vry wees as die Seun jou vrygemaak het. Geef vir hom 'n geleentheid om in jou lewe skoon te maak. Herlewingsgroete.